Goeienaand almal. Kom ons gesels hier direk na Kersfees oor Jesus ons Verlosser. Jy weet toe die Israeliete in die wildernis gemurmureer en gekla het en die manne wat die Here wonderbaarlik aan hulle voorsien het verwerp het, was dit die toonbeeld van hul rebelse ondankbaarheid teenoor die Here wat hulle verlos het. Ons lees daarvan Numeri 21 vanaf vers 6. Maar die volk het op die pad moeg en ongeduldig geword en hulle teen God en Moses gespreek en gesê: "Waarom het u ons uit Egipte gebring om hier in die woestyn te sterf? Want hier is geen kos en water nie en ons is moeg vir hierdie slegte, ellendige kos, die manna." Toe stuur die Here giftige slange onder die volk wat hulle gepik het en baie Israeliete het gesterf. Hierdie straf van giftige slange mag wreed vir ons klink, maar dit behoort ons daaraan te herinner hoe ernstig die Here vir al die sonde van ondankbaarheid opneem. Maar die Here het Moses opdrag gegee om 'n slang van koper te maak en almal wat daarna sou kyk, is genees. Daar was niks magies aan hierdie slang wat op 'n stok opgehef was nie, maar diegene wat daarna gekyk het in geloof, het hulle genesing en verlossing, die krag van God ontvang. Verlossing is nie die gevolg van enigiets wat ons doen nie, want dit is bloot 'n gawe van God wat ons deur geloof van hom ontvang het. Jesus het egter na hierdie verhaal verwys as 'n illustrasie van die doel van sy koms tydens sy gesprek met Nikodemus. Johannes 3 vanaf vers 14 tot 15 sê Jesus vir hom: "Net soos Moses destyds in die woestyn die slang hoog bo op 'n houtpaal opgelig het, so moet die Seun van die mens ook hoog teen 'n kruis opgelig word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê." Wat Jesus eintlik hier aan 'n neutedop aan ons sê, is dat almal wat in geloof na hom gaan en hierdie offer wat hy gebring het as ons hoop op verlossing aanvaar, dan sal ons genees word van die dodelike siekte van sonde. Hoor net wat sê die Here God vandag vir elkeen van ons, daar in Jesaja 45 vanaf vers 21 tot 22. Ek is die enigste regverdige God wat mense red. Ek is die enigste regverdige God wat mense verlos. Laat almal oor die hele wêreld na my toe kom, dat ek julle kan verlos. Ek is God en daar is geen ander wat dit vir julle kan doen nie. Jesus is vir ons Jahwe, Yasha, die Here wat ons verlos. Dankie daarvoor, Here. Dankie daarvoor. Kom ons gryp dit vas. Kom ons omhels Jahwe, Yasha vandag in geloof en in dankbaarheid.